En as hulle het vir jou gegee dat die ry 2 plus 9 plus 16 tot en met 331 gaan bestaan en dan vra hulle jou eers die einde term van hierdie ry bereken. So jy gaan dan sê Tn is gelyk aan A plus D mal N min 1, want jy het geklassifiseer dat hierdie nou plus 7 ensovoorts is. So beteken hierdie is 'n rekenkundige ry en daarom gebruik ek die rekenkundige ry se einde formule. Nou vervang ek my waardes in, so in die A se plek sit ek nou 2 in, my D is dan nou die plus 7 en dan maal ons dit met die N minus 1. So as ek dit uitmaal, dan het ek daar 7N min 7 plus 2 wat dan vir my minus 5 gaan gee. So dit is my einde term. Dan moet ek hierdie nou uitdruk in sigma notasie. So ons gaan nou eers gou sê dit is dan die som van 7n minus 5. So dit vervang ek nou maar net daar in die somteken in my einde term. En dan moet ons nou kyk hoeveel terme is daar in totaal. So daai 331 moet ek nou hier in Tn se plek vervang. So sê 331 hierso. Dan vat ek die min 5 oor en word dit 'n plus 5, so hier kry ek 336. En dan deel ons nou vir 336 met 7. En dan kry ons N is 48. So beteken hier gaan jy skryf N begin by 1 en hy stop dan daarby 48. En dan is jy ook die som van jou terme bereken het. So as die som van die terme wil bereken, dan beteken dit ek gaan nou net die Sn formule gebruik. So Sn is dan gelyk aan N op 2 en omdat ons die eerste en die laaste term het, kan ons sê A plus 11. En nou vervang jy net die N waarde in. Ons weet ons nou daar is 48 terme, so ons kan hier 48 deel met 2. In die A se plek sit ek 2 en in die L se plek sit ek 371. En dan sy antwoord 24 maal met 2 plus 331 en dit gee dan vir my 7992. By vraag 2, daar het hulle vir jou gevra, jy moet bepaal wat is Tn se waarde dan nou weer eens. So ons gaan eers kyk wat gebeur daar by daai ry van ons. So dit lyk vir my, ons het daar 'n konstante verhouding. 18 deel 2 gee my 9, 162 deel 18, dis weer gelyk aan 9. So hier maal jy dan 'n konstant met 9, so daarom het jy 'n meetkundige ry vir daardie eentjie. En dan gaan ons weer die einde term bepaal, so Tn is met ander woorde AR tot die mag N minus 1. So vang ek my A waarde in, my A waarde is dan gelyk aan 2. My R waarde vervang ek in, ek het nog gekry uit 9 en dan tot die mag N minus 1. Dan vra hulle vir jou, jy moet 'n aantal terme daar uitwerk. So jy gaan met ander woorde dan invervang in die Tn se plek die 9565 938 en dis gelyk aan 2 maal 9 tot die mag N min 1. Dan deel jy dan eers met 2. So 9565 938 en dan deel ons met 2 en dan kry ek hierso 4782 969 is gelyk aan 9 tot die mag N min 1. Dan ontbind jy daai enetjie in priemfaktore. Wat kry jy met priemfaktore daar? 3 tot die mag 14. Ja, is my priemfaktore.
maar 9 is nie 'n premgetal nie. Jy moet hom ook in sy premfaktor ontbind. So 9 word 3 kwadraat tot die mag n minus 1. En dan gaan jy in jy maal daai 2 daarin, so jy kry 3 tot die mag 2 n minus 2 is 3 tot die mag 14, onthou hy maal met die n en die minus 2. Dan jou noemers jou grondtalle dieselfde, so 2n minus 2 moet dan 14 wees. As jy dan die min 2 oorvat, kry jy 2n is 16, so daarom is jou n waarde gelyk aan 8, so daar is 8 terme in daardie ry. Dan moet jy hom nou weer gaan uitdruk as 'n sigma-notasie. So jy gaan dan weer sê die sigma van, en nou begin ons by 1 en ons stop daar by 8, en dan sit ons net ons formule 2 maal 9 tot mag n minus 1, sit ons dan daar na die sigma-notasie in. Jy kan self die skryf 3 tot die mag 2 en min 2 ook, dit is ook reg. En dan moet ons vir Sn bereken, so nou gebruik ons Sn is gelyk aan A r tot die mag n minus 1 op r minus 1, want ons is nou besig met 'n meetkundige reeks, so daarom die meetkundige reeks se somformule. In die A se plek sit ek aan my eerste term 2, die r het ons gesê is 9, en ons het nou uitgewerk daar's 8 terme in die ry, so dis 9 tot die mag 8, minus 1, en dan deel ons ook hieronder met 9 minus 1. So as jy al daai terme bymekaar tel, dan kry jy 10.761.680. Goed, allemaal raak met nummer 1 en 2. Ja, die volgende ene was dan nummer 3 geweest. Daar het hulle vir LC 36 min 24 plus 16 enzovoort. En die vraag was, jy moet dan weer die ende term van hierdie ry bepaal. So heel eers gaan ons gou kyk wat type ry dit is. Gewoonlik as dit 'n plus en minus is, is dit 'n meetkundige ry. So ons vat minus 24 deel 36. En dan weer 16 deel min 24, en dan kry ons 'n konstante r van min 2/3. So dit maak weer van daardie enetjie 'n meetkundige ry. So dan bepaal ons die ende term van hierdie ry. So dit bestaan uit a r tot die mag n minus 1. In die a se plek vervang ek my 36 in my r se plek minus 2/3, en dan tot die mag n min 1. En dan moet ons die som tot oneindig van hierdie ry bepaal, so ons gaan dan eers in sigma-notasie skryf. So die som is dan n is gelyk aan 1 tot oneindig, omdat daar nie 'n eindpunt is nie, en ons vang net ons waarde 36 maal min 2/3 tot die mag n minus 1 in die somformule in. En dan moet ons vir s oneindig uitwerk. So nou gaan ons net sê dit is a op 1 minus r. Ons het die a-waarde, dit 36, en ons deel met 1 minus 2/3, wat plus 2/3 kan gaan word. En dit gee dan vir ons 21,6, of ons kan dit skryf ook as 108 op 5, of as jy in 'n desimaal gegee het, 21,6. By nummer 4 vra hulle ons moet vir n bepaal as die som van k's 1 tot by n gelyk is aan 255.
So jou eerste moet jy weer kyk wat se tipe ry is hierdie. So ons het hier so 'n meetkundige ry want dit is tot die mag en jy gaan gou op my 'n paar terme uitwerk. So as jy hier so 1 in vervang, dan kry jy 2 tot die mag 0, dis 1. Dan vervang ek vir 2 in, 2 minus 1 gee vir my 2. Dan vervang ek vir 3 in, dan kry ek 2 kwadraat, dan sit 4. Ensovoorts. En dan gaan ons by die einde term kom 2 tot die mag n minus 1 en dan is die antwoord 255. So ek het hierdie is 'n meetkundige reeks en daarom werk ek met die somformule van die meetkundige reeks. A r tot die mag n minus 1 op r minus 1. So ek weet nou wat is die som van n terme, dis 255, so hier kan jy 255 invervang. In A se plek kan jy vir 1 vervang, jou R is maal 2 die hele tyd, so 2 tot die mag n minus 1, en hier aan die onderkant gaan jy ook 'n 2 minus 1 hê, wat dan net 1 is. So ons kry met ander woorde 255 is gelyk aan 2 tot die mag n min 1, want 2 minus 1 is 1, en ons as ons deel met 1 bly net dieselfde. Daai min 1 kan jy oorbring, dan het jy 256 aan hierdie kant, en dan trek jy weer die priemfaktore van 256, en dit gelyk aan 2 tot die mag 8. En dan beteken dit jou aantal terme is van 8. Goed, en dan die laaste enetjie, hy het nie 'n somformule nie, want dit is tot die mag 3, ons het net 'n somformule vir 'n meetkundige en 'n rekenkundige ry, nie vir 'n kwadratiese ry nie, en ook nie vir 'n tot die mag 3 of wat ook al nie. So as jy so iets skryf, dan gaan dit gewoonlik min getalle wees wat jy moet invervang. So jy gaan fisies jou ry neersit, jy gaan net dit optel met die sakrekenaar. So jy kry dan 2 tot die mag 3, plus, die volgende een 3 tot die mag 3, dan 4 tot die mag 3, en dan 5 tot die mag 3. En dan sit jy hom net so sakrekenaar in en jy kry 'n antwoord. En dit is dan gelyk aan 224.